Ek hoop, ek kan vanoggend net so klein ietsie los met jou, oor wat beteken geboorte. Dis wat ek het vanoggend wil noem, geboorte. Maar ons het op 'n plek gekom in ons lewe om geboorte te gee aan die evangelie. Want weet jy wat, daar was 'n ster wat die wyse manne gevolg het. En toe hy gaan stil staan, het hulle precies op die regte plek uitgekom vir 'n boodskap wat hulle moes verstaan. En as jy gaan fyn luister vanoggend, dan gaan daar momente wees, profeties ook, soos in Jesaja 9, die koms van Jesus Christus, reeds geprofeteer is, en dit het precies so plaasgevind. Wie is ek en jy om te gaan twyfel daaroor? Want wanneer ek dink aan 2019, het hierdie gemeente 'n woord gehad, in 2018, 8 staan vir nuwe beginne, maar 8 staan ook vir wees gereed, want op 9 beteken geboorte in die natuurlike. Daar gaan geboorte gegee word. Met ander woorde, daar kom 'n lang pad wat gestap word, en dan eweskielik kom daar 'n moeilike fase, van krywings, van sweet, van, man, dit, jy raak net ongemaklik. En na raai 8, kom daar 9 wat beteken, nuwe geboorte. Heer het 'n duidelike woord gesê, hy het gesê, begin beweeg. En wanneer jy begin beweeg, dan beweeg jy in 'n stap van gehoorsaamheid, nie in 'n stap van vervulling nie. Gehoorsaam beteken, wanneer 'n vrou kom op tussen 8 en 9 maande, gaan hulle vir ons verduidelik wat gebeur. Waar is Franna? Franna, vat vir my die mikrofoon en ek gaan somme nou vir u stel vra. En dis nie lekker nie, maar ek weet u stel as 'n mama. U stel sê vir my, wat was die hoofgoed wat jy moes na kyk tussen 8 en 9 maande voor jou kind gebore is, daai maand? Wat is die goed wat jy nie mag gedoen het nie? Jy moes gerus het. Ok. En gewag het vir die verlossing. Gewag het vir die verlossing. Nie beklei het nie. Veranda, vat gou daar. Wie wil nog iets hierby sê? Kom, ons kry nou die wyse vrouens hier vir ons te sê. Hoe lyk jou eetgewoontes op baie stadium? Enig iemand wat wil. Hoekom is julle so skaam, vroue? Want julle het dit gedra, ons manne het nie. Vertel ons bietjie, wat mag jy nie doen in daai tyd nie? Is jy iemand wat bereid is om te probeer? Dankie, vriend. Want ek het gesien, sy sê nou, hy gaan my seker weer vra. Ek weet nie wat het jy nie gedoen. Jy kan nie swaar goed opgetal het, en seker goed gedoen het nie. Jy kon nie, halleluja. Jy kon nie harde werk gedoen het nie, want jy is in geval te ongemakkelijk om iets op te tel. Amen. Hoor jylle iets, die natuurlijke vergelijk met die geestelike? Wanneer jy die Here ontmoet, en wanneer jy om begin dien met 'n passie, dan raak jy groter. Jy is verwagtend met die nuwe. Maar dis die omgekeerde wat plaasvind. Die swaar kom teen die einde om die verlossing te kry. Ons het alles in die boodskap gekry vanoggend, deur twee mense. Maar hoor jylle iets vanoggend? Ons dink, wanneer jy die dag verwagtend is, raak dinge makliker. Jou werk word verdubbel, dit word meer. Hoe lang moes jy wag om nou saam met jou kind te gaan vakantie hou? En daar is net, alles raak net meer. Maar die vervulling daarvan is, God het gesê, ek gee hierdie aarde vir julle, en hy sê dit al in Genesis, sê hy wat, gaan kleef jou vrou aan en vul die aarde, daar moet vermeerdering plaasvind. En vermeerdering kos 'n prys. Nêrens staan daar, daar gaan vermindering plaasvind nie. En die vermeerdering wat plaasvind, is die kruisdra momente wat plaasvind. En daarom is dit so mooi, as ek vir jou sê, ons het die woord vir 2019, ek het hier geskryf geboorte, ek vra die vraag vir myself, is daar nog tyd? Daar is nog tyd in 2019, vir die nuwe geboorte om plaas te vind in jou, in my, in die woord wat die Here gegee het vir hierdie gemeente, want is nog nie die 31ste nie. So kom daai diens, bring mense saam, dan gaan ons die woord met julle deel, wat ons geloof van die Here af is. Maar hoor mooi, so watter dag, dit maak die saak volgens die instruksies nie. Ons het die instruksies gekry. Ons moet gaan kyk en nou tyd spandeer in die woord van die Here, want tot die 31ste sal hy goed vastmaak en dan moet ons die pad stap wat hy vir ons het. En ek glo met my hele hart, korporatief is hoe die Here gewerk het. Hy het met sy disippels opleiding gedoen en hulle het die woord uitgedra. Maar hy het ook op plekke by mekaar gekom sonder om te adverteer, dan sit daar 5000 mense en dan kan hy hulle bedien by die bergpredikasie. Maar wanneer ons praat van geboorte, dan kry ons ongemaklike goed. Ons kom op 'n ongemaklike plek.
As ek so kyk, sien ek vir Rudolf en Maureen daar sit en hulle kinders en ek sê vir myself, Here, dankie vir 'n familie soos daai wat hulle kort nog net 'n bed as hulle elke dag hierso. Maar die impak wat hulle gee word nie gesien nie, maar ek weet wat hulle doen. So sit hier 'n klomp van julle wat saam is en die kern word al hoe groter. Want hulle is nie besig met goed soos hierdie nie. Baie keer sê die woord om vir jou om die ster te wees. Ek is seker, ek het verlede week hier gesit en as ek vir Rein moet vra, Rein, hoe het jy die Here ontmoet? Net vir interessantheid, ek gaan nie die mikrofoon vat nie, maar hoe het jy hom ontmoet? Was daar 'n persoon betrokke? Of persone? Ja, so wie was die ster wat jy gevolg het? Jy het 'n ster gevolg, toe gaan staan hy stil en toe ontmoet jy Jesus Christus. Hoe mooi is dit? Almal van ons het ernste, 'n geestelike vader, 'n geestelike moeder, 'n familie, 'n huis, 'n kerk, 'n omgewing, iemand wat 'n impak in jou lewe gemaak het, 'n ouma, 'n oupa, iemand wat vir jou gebid het. Dis die waarheid, en as gevolg van daai ster wat jy gevolg het, op 'n stadium stap jy in 'n diens in op Kersfees wat 'n pagan ding is en jy neem die Here aan in jou lewe verander. Want die woord sê, jy moet 'n visser van mense word, en hoe vang 'n mens vis, Jack, met aas. So as die aas so af en toe is goed wat jy nie van hou nie, sekere visse eet sekere aas. Kom ons gaan verdoem nie die boodskap van God wat nooit sal weggaan nie. Kom ons kom op 'n plek, ek het 'n skrifie gaan soek vir daai skyfie, want iemand het hom vir my gestuur, maar ek het 'n skrifie gaan soek. Romeine 14 vers 11 staan, want daar is geskrywe, so waaragtig as ek leef met 'n hoofletter, sê die Here, voor my sal elke knie buig en elke tong sal God bely. Wow, hoe mooi is dit? Kom ons vergeet van wie dra pakkies aan. Kom ons gemaak nie 'n studie daarvan nie. Kom ons begin net kniel voor die koning van konings. Dan verander Kersvaders lewe ook. Maak dit sin. En dit het my so geraak, so kinderlike boodskap vanoggend. En toe kry ek hierdie ou skuifie en ek hou van prentjies, man. Dis my prentjies is vir my so fenomenaal. No other birthday has impacted the entire world for over 2000 years. Like this one. En toe begin daar iets in my gebeur, en ek sê, Here, ek moet die woord nader trek, want as jy daaraan dink, as ek nou vir jou gaan sê, want 'n kind, Jesaja 9 vers 5 sê iets oor daai bekkie, oor daai manger, oor daai silipostepediek, wat bietjie anders te gelyk het daai tyd. Wat sê hy? Jesaja 9 vers 5 sê, want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee, en die heerskappy is op sy skouer, en hy word genoem wonderbaar, raadsman, sterke God, ewige vader, vredevors. Maar ek dink daar's 'n klein dingetjie wat ons mis. Daar staan nie en 'n koning, en 'n volwassene, en 'n geleerde, en 'n wyse man is vir ons gebore. En daar staan, daar's 'n kind wat gebore is, wat 'n pad moet stap om vredevors te kan wees, almagtige kan wees. En so is my en jou lewe. Begin kinderlik weer voor die Here word. Word weer soos 'n kind, dan kan jy ook vredevors word. En die mooi vanoggend, wanneer ons dit uit mekaar uit moet gaan haal en in 'n boodskap verpak, dan kies ons vanoggend om 'n ster te volg. En ek het nou genoem die natuurlike en die geestelike. Ek meen, toe ek en Marlene ontmoet het, was ons twee werelde. Sy het in die kerk groot geword, ek het in die hel groot geword, en die twee het nie gematch nie. En so het dit begin afgeen, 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 as gevolg van volg, choose to follow, het daar goed in my lewe gebeur, wat my by die Here uitgebring het. Maar daar was 'n moment gewees wat iemand my in die weermag al voorgestel het. Terwyl ek daar aan die ander kant Hammanskraal in die winter 16 Julie in die winter in 'n bivy lê. Die manne sal weet wat 'n bivy is. Koud kry. Want jy's moeg gehardloop in die reën, jy's moeg opgeskree, jy is gewoontevol. Gee van gewoonte. Jy's baie vol. Lê ek daar mismoedig, my tent flap gaan oop. En 'n ou druk 'n Bybel in met 'n vers wat hy ge-highlight en sê vir my die Here sê, hierdie is vir jou. En hy druk daai Bybel en ek dink, en ek maak hom oop waar die papiertjie in is daar en wat is die boodskap wat ek kan kry? Jy sal eendag die woord van God uitdra en in die bediening staan, is die boodskapie wat hy skryf saam met die vers. Op 'n jong ouderdom, ek het die Bybel toegemaak en waar staan ek vandag? Nooit weer gedink aan nie, want die woord van God sal waar word. En wanneer jy op baie plek kom, verstaan ander mense dit nie. Maar ek kan vandag getuig, want ek het 'n ster gevolg. Ek het 'n vriend, en wanneer ek boodskapies skryf wat hy stuur, en ek wys vir Marlene vanoggend een van hulle, en dis vir my groter as groot, want hierdie goed deel word van jou lewe, dan
dan sê ek, maar ek kan uiteindelik daarna toe blaai. Hoor wat sê Rawi Zacharias, I was once a staunch critic who demanded evidence for Christianity. Ek het ook, man, ek moet bewys hê dat daar so iets is as Christendom. After 9 years of researching, I found the evidence so compelling that I became a Christian. As jy vir 9 jaar aan mekaar gaan oefen, Jan, wat gaan gebeur? Jy gaan dit wat jy aan geoefen het, begin ster word en het aanvaar en besluit, dis die waarheid gewees. Want daar het iets gebeur. Hy sê, I didn't outgrow my faith in God. I outgrow my cynicism about Christianity. The evidence worked strangely in reverse. The evidence that Jesus rose from the dead implied that he's being born of a virgin was mere child's play. Christmas makes Easter possible, while Easter makes Christmas meaningful. En ek sê, Here, dis die pad wat ons allemaal stap. Ons moet net nie in 1 keer 'n week gaan navorsing doen wat negatief is, want dit maak jou nie fiks nie. Ons moet Sondag kerk toe kom, dis skriftuurlik. Ons moet nie op 'n Sondag nie, dit gaan nie daaroor nie. Ons moet 'n moment hê waar ons saam, waar 2 meer in my naam vergader, daar is ek soos vanoggend. Dan kom jy maandag aan vir die makende waarheer toe. Dan skakel jy by 'n sel in of jy 'n stilte tyd met jou kinders by die huis, maar wanneer jy 4 keer 'n week begin in die woord van God spandeer, dan is daar 'n groei van 200% in die woord. Dan is daar 'n groei van 230% in disippelskap word, maak disippels van mense. En al hierdie alle negatieve goed word minder en minder en minder. Maar elke keer wil ons 'n kitspilletjie op 'n Sondag, en ons hoop die pilletjie werk. 'N pilletjie het nog nooit 'n ou gevat na Olimpiese spele of 'n wêreldkampioene finaal nie. So wanneer ek en jy vandag weer die boodskap word, is daar rede hoekom jy van kindfase moet gaan nou na wyse man fase toe. Dis ook deel van die boodskap. Maar wanneer ons kom op 'n oggend soos hierdie, dan is dit baie maklik om vir mekaar te kan sê, Matteus 2 vers 10 sê, en toe hulle die ster sien, het hulle met baie groot blydskap verheugd geraak. Ek sien geen verheugdheid hier volgende. En die ster het gestop op hierdie plek volgende. Om te sê, daar is vir julle verlosser gebore. Franna, kom broer. Dit steek nogal aan, weer een keer. Weer een keer. Jy sien ernstig weer galm hierdie goed. Want wanneer die ster beweeg en hy gaan stop, kom daar 'n boodskap soos vandag. En die woord sê, hulle het verheugd geraak. Weet jy waarmee moet ons uitgaan hier vandag? Ons moet verheugd wees, dat ons het 'n geskenk ontvang, verniet, wat alles wat ons trouble vandag, sal hy weer wegvat, kom net voor sy aangezig. Kyk hierdie prentjie. Ek weet, mama se harte bons hierso, papa's kyk met ander oë daarna. Maar kan ek gou vir jou hierdie skrifie lees, Johannes 10, van vers 12 af. Maar die huurling, en hy wat nie 'n herder is nie, van wie die skape nie die eiendom is nie, sien die wolf kom en laat die skape staan en vlug, en die wolf vang hulle en jaag die skape uit mekaar. En die huurling vlug, omdat hy huurling is en niks vir die skape omgee nie. Ek is 'n goeie herder. Here het gekom om wat te wees, 'n koning? Nee, hy het gekom om 'n herder te wees van die skape, heel eerste. Ek is 'n goeie herder en ek ken my eie en ek word deur my eie geken. Net soos die Vader my ken, ken ek ook die Vader en ek lê my lewe af vir die skape. Ek het nog ander skape wat nie aan hierdie stal behoort nie. Ek moet hulle ook lei en hulle sal na my stem luister en dit sal wees 1 kudde en 1 herder. En wanneer jy hierdie goed sien, dan dink jy by jouself, waardeur moes daai kind gaan? Hy het nie geweet op daai stadium waar hy gebore is nie. Maar hy het 'n herder gehad van 'n moeder wat nie opgegee het nie. Van 'n vader wat nie eers 'n vader in die natuurlike was nie. Toe Josef die woord kry en hy sê, maar jy moet nou vlug, jy moet nou na 'n ander land toe gaan. Gister kom ek en Marlene agter, 2 van die karre is in, hulle is verdiens, ons kan nie beweeg nie, familie is bietjie gemobiliseer en is moeilik, ons moet spesiale. Man, dis 'n nagmerrie in jou huis. Kan jy dink, jy het nie jou vrou of jou meisie beken nie, maar sy is verwagtend. En jy kry 'n boodskap, maar dit gaan alright wees, want sy is bekend deur die engel.
En daarom, en nou sê die woord vir ons, nou sê, jy moet gaan beweeg, jy moet na ander plek toe gaan. Julle, ek was 7 keer daar, van hierdie plek na die plek toe, om een Nazarener te word, om terug te gaan na Nazareth toe van Bethlehem. As jy die afstande gaan meet, wat geloop is, wie van hierdie vrouwen sal op daarvan hou om op 8 maanden achter op 'n donkie te sit, in die middel van die woestijn, in die son, en haar man stap saam met haar na die volgende plek toe. En ons kla, omdat ons een shock kla is van die kar. Ek het so deernis gekry van wat het beteken om moeilike tye deur te gaan, sodat die boodskap nie stop nie. Gister begin Marleen regmaak vir ou Kersaand. Ons het vir die eerste keer in baie jare in hierdie hele familie daar nie. Ons is net 6 gewees. En in dit, jy gaan die krag uit, maar daar is nie load shedding nie. Jy moet sien die groepie. I missed my morning coffee. Ja, sê die ou, hoe moet ons nou, ek tog myself, Here, wat moet ek nou op hierdie groepie sit? I missed my morning coffee too. Die volgende oomblik haal ek die generator uit. Ons sit net die yskaste aan, die vleis moet nie vrot word. Marleen staan aan, sy begin patats maken. Op die ouwe het ons kersen en ons het generators is goed op. Ek dink nie, ons het ooit in die laaste 15 jaar soveel fellowships aangehad, want allemaal moes inspruk om te kan kos hê vir die aand. En weet jy hoe lekker was dit? Ek wil dit nie nou sê nie, maar ek het eindelijk gehoop die aand was daar ook kerslig. Maar toe kom die krag aan na rukkie. Maar wat ek vir jou probeer sê, die evangelie kos 'n prys, nie om te luister nie, maar om te begin stap. En hierdie kind het op die tyd toe hy gereed was daarvoor, die pad gestap. Hy het ook getwyfel in een moment, in die tuin van Getsemane. Vader, as het u wil is, laat hierdie beker my voorbij gaan. Hoekom moet ek gaan sterf vir wat Steven aan my gedoen het? 3 keer het hy gevra, en hy het gesê, jy kies nou, soos ek vir jou sterf. Soos die boodskap nou is profeties oor die lewe, kies jy en jy het gekies om die harde pad te stap, om oorwinning te kan kry. So moet ek en jy kies, want ons gaan die voetspore van Jesus wandel, dis waar oor die boodskap gaan. Hoe mooi is het as ons dan moet, dan vir mekaar hier moet sê, wat beteken dit dan? Ek is lief vir foto's, ek het lanklaas foto's geneem, ek het nie soveel geneem soos ek wou neem nie, ek het nie plekke gekom wat ek wou kom nie. Ek is so blij, my vrou en Mieke kon lekker fiets ry, en ek en Lara kon tyd spandeer. Man, daar was net, dit was 'n goeie tyd om mekaar weer te vind. En my dogter gaan staan daar, en ek is besig op 'n muur, ek staan op 'n muur, en ek neem 'n sonsondergang af in George, en een van die mooiste sonsondergange, staan ek daar en afneem, en sy gaan staan achter my, en sy sê, pa, bly net staan. En so het ons weer gaan soek, en so 4-5 dae later was daar weer so sonsondergang, toe neem ek weer foto's, maar hier is net so ietsie om vir jou te kan wees, daar sy. Staan ek op die muur, en ek kan nie, man, my oë kan nie genoeg kry oor hierdie sonsondergang nie. En ek staan aan, en ek sê, Here, hoe mooi is dit? En duidelik kom het in my wese, wat is mooier, my skepping of mense? Wat is jou antwoord vir oggend? Hou jou besig met die skepping van God, want hy het gesê, dis waar jy gaan werk en arbeid, in die sweet van jou aangezig en alle die God, los die mense vir my, want wanneer jy die skepping waardeer, en jy roep iemand, soos ek vir Lara geroep het, dan eer sy ook die skepping, en dit steek so aan, want ons is besig om wat te doen, om die skepping te eer, wat alles insluit, nie net mense nie. Ons raak so gewoond aan mense, dat ons sien nie meer die mooi nie. Prys die Here vir hierdie gebou. Prys die Here vir hierdie plek. Maar ons kon onder 'n boom gesit, en die skepping meer geëer het. Hoekom sit jy nie daar nie? Kom ons begin die Here prys is die boodskap. Dan sal die ander goed in plek val. Wanneer ek nou oorgaan, en ek gaan het sommer hier doen, ek weet, ander is staan gereed daar, dan kan ek nie nalaat om af te sluit vir oggend, om sommer na die woord van God te gaan. En ek weet nie, dis nou my elektroniese Bybel, nou sien julle ook hoe werk het, en wanneer ek die enigste 2 hoofstukke in die 4 evangelies, waar daar gepraat word oor kersfees, kom maar die woord kersfees, Romeinse kerk, of watse kerk, of wat ook al hier het noem, kom ons noem het dan kersfees vir oggend, en ons begin by Matteus 1. En ek het vir oggend genoem in die biduur. Nou, hier is Matteus 2, Matteus 1, daar is ek. Nou maak ek Matteus 1 oop, en ek sien daar, en ek begin lees. Matteus 1 vers 1, die geslagsregister van Jesus Christus, die seun van David, die seun van Abraham. Abraham was die vader van Isaac, en Isaac die vader van Jakob, maar Jakob die vader van Juda en sy broers. En Juda was die vader van Peres, en Serach van Tamar, en Peres was die vader van Hezron, en Hezron die vader van, wie van julle so ver gelees het? Ek sien so my julle 2 het al klaar hier so.
begin het bes. Is dit niet om ons omgang met die woord nie? Wanneer ik bij atleet kom en ik zeg van die reden hoekom jy nie 5 bulte hardloop van 150 meter, maar 6 vandaag, is ons soek die suurstofgehalte van jou, die koolstofmonoxide met dit, dan sê hy, ou, ek wil nie hoor nie. En dan sê ek, maar hoekom vraag jy, hoekom moet ek nog 1 hardloop? En dis hoe is met die woord omgang. En wanneer ek kyk naar die geslagsregister, wat het daar bo gestaan? Die geslagsregister van Jesus Christus. En ik zie namen zoals Abraham, dan moet ik me dan weten wie Abraham was. En ik zie namen zoals David, dan moet ik daarom weten wie David was. En hoe hulle gefunctioneerd het en waar die hulle gegaan het. Dit is inherent deel van die ding. Nee, ik wil niet. Want weet je wat, ik is meer verhewe as hulle. Die eie ek staan op. Maar wanneer jij ontzag het voor die sterren in je leven, wanneer jij ontzag het voor die wijze mannen in je leven, wanneer jij ontzag het om te leren, wanneer jij ontzag het soos Jesus om bij een man een pa te leren, wanneer jij ontzag het, hy het in die synagoges gaan rondlee om naar boodschappen te luisteren, wanneer jij ontzag het, wanneer jij eerbied het voor dit wat God vir jou daar sê om te groeien, dan komt daar een geslagsregister. Hoe lijkt jouw geslagsregister? Dit is een vraag vandaag. Generational curse is al die goed. En ek het so deurgegaan soos ek met jou nou deurgaan, en dit is nogal een lekker manier om vir julle te wys. En ek het so gegaan en sê, Hizkia, vader van Manasseh, Manasseh en Josia, Babyloniese ballingskap, en ek wil nie hoor van ballingskap nie, en Zerubabel, die vader van Abed, en ek wil nie daar, wie is Asor, Asor van Sadok, ek maak nie sin nie. En ja, en eweskielik sien ek vers 16, en Jacob, die vader van Josef, die man van Maria, uit wie geboren is Jesus, wat Christus genoemd wordt. Al die geslachten dan, van Abraham tot David, is 14 geslachten. En van David tot die Babylonische ballingskap 14 geslachten. En van die Babylonische ballingskap tot Christus 14 geslachten. Toen komt daar eerst die geboorte van Jezus. Het jy dalk vandaag ingekomen en jy is nog steeds in ballingskap. Maar jou DNA is reeds vastgemaakt uit wat een geslachtsregister jy geboren is. Afstammeling van Abraham, Isaac en Jacob. Deel van die Israël-orde. Wanneer je op een plek komt en je beseft dat daar DNA in jou gevorm is, wat niemand kan wegvatten of veranderen, dan raakt het makkelijker. Net jij kan het veranderen, die nie aandacht te geven aan. So wanneer je die skrif nader trek en goed gebeur soos hierdie, is die idee vanochtend om bij vers 18 te beginnen, om vir jou vinnig te sê, die geboorte van Jesus Christus was dan so. Toen zijn moeder Maria verloof was aan Jozef, voordat hulle saamgekom het, is sy zwanger bevind uit die Heilige Gees. Ek dink net die vers is genoeg vir vanoggendse boodskap. Is jy swanger vanoggend met die evangelie van God as gevolg van die Heilige Gees, of as gevolg van eie idees, percepties, najaag, van die vrug gaan anders te lyk? Tjoe, is it the Holy Spirit that's in you, that teaches you? Or is it me that's busy criticizing everything that I hear out of the Word of God because I do not spend time with the Word of God? As jy nie tyd spandeer in die woord, meer as 1 keer 'n week nie, sal daar deceptie kom. Want die tweede en die derde en die vierde keer van die week wat jy oefen, is nie uit die woord van God, is uit die woord van een mens om jou. Terwyl jy bezig is om eindelijk te rentmeester aan dit wat God vir jou gegee is, kan nie die Heilige Gees jou bedien wat jy moet doen, en nie die orde van ander mense nie. Daarom het ons 2 sondae spandeer aan die woord skaap. Die Heer het gesê, ons is skape, en hoe lyk die karaktereigenskap van een skaap? Net vir die wat het gemis het, dit vat letterlijk 'n minuut, wil ek net vir jou noem, daar is 'n klomp vers in die woord, seker oor 200 wat 'n assosiasie het met skape. En daar is letterlijk 1 of 2 waar een skaap goed is. Die woord skaap betekent dom, die woord skaap betekent verkeerde volg, dis woorde wat ek nou opmaak. Toe ek hierdie studie doen, toe kom ek achter, maar wanneer een skaap oor die afgrond gaan, volg die ander. Wanneer een skaap gaan eet, druk je aan die en somme in gaan eet. Wanneer skape is dom goed, skape volg skape. Mense haak aan mense, en dan kom maar verderf. Hulle haak nie in die woord, hulle haak aan mense, maar wanneer hulle in die woord haak, wanneer hulle in die ster haak, wanneer hulle die wijze manne geskenke bring, wanneer die beeldspraak, wat ek volgens sê, wanneer jy haak aan die woord van God, dan begin mense aan jou haak, want Lukas 2 vers 52, Jesus' leven word opgesom in daai een vers, Lukas 2 vers 52, en Jesus het gegroei, hy was 'n kind, dis waar oor vandag gaan, toe begin hy groei, en hy het gegroei heel eerste in wysheid, en toe hy wysheid ontvang, toe groei in grootte en statuur,
Want mensen wil niet dom goed volg nie. Hulle wil iemand volg wat die Here dien, wat goede manieren heeft, wat ordentelijk is, wat eerbiedig werk, wat gerechtvaardig is. En wanneer hij gegroeid in wijsheid en hy begin stap, dan groei en groeit in statuur. En dan sê die woord, eerst guns bij God en dan bij mensen. Maar meeste van ons jaag guns bij mensen na, en dis waar die moeilijkheid kom. Wanneer je guns van God afkrijgt, die niks na te jaag nie, jy sal volgelinge hê. So wat is ons opdracht vandaag? Daar is vir ons een kind gebore, wat dit wat ons verkeerd gedoen het, het hy weggevat, om te sê, volg sy voorbeeld, en hoed sy pad gelijk. Kom ons kry wijsheid vandaag. Want wijsheid veroorzaak statuur, statuur veroorzaak guns, guns bij God, en dan bij mensen. Dan sien jy hoe makkelijk word het. Want om guns bij mensen te krijgen is baie harde werk, is baie moeilijk. En ons allemaal in kluis, ek en Marleen, het geval. Want die woord sê, het is beter om koud te wees en warm te wees, want as jy lauw is, sal ek jou uitspoeg. En ons lauwfases is daar waar ons probeer die ding doen. In plaats daarvan om koud te wees, dan sal hoop vir jou om gered te word en warm te wees en die pad te volg. So wanneer ek begin afsluit, Marleen, jylle kan voorin te kom, wanneer ek begin afsluit vanoggend, dan kom ek op een plek om te sê, hierdie skrif, Matteus 1 vers 18, die geboorte van Jesus Christus was dan toe so, toe sy moeder Maria verloof was. Verloof beteken vir my, daar is nog nie een ding vastgemaakt nie. Is dit nie die waarheid nie? Ons toets nog. Ons het wat is die traditie van die tijd geweest met die Jode? Wanneer mag je bij elkaar komen? Wat is die tijd spandeer met elkaar? Die 10 punten, ek gebruik het baie keer wanneer ek paar keer trouw, hoe die Joodse traditie was voor het trouwen. Wanneer vast jy, wat maak jy? En wanneer jy die woord van God so begin bestudeer om te sê, ek is eindelijk nog net een verloofde aan hom, ek is nog nie werkelijk getrouwd, dan lyk dinge anders te. Want die man, in hierdie geval Josef, wou skei van hierdie saak, want hy kon het nie vat, dat hy moet al die goed dra op hom, om te sê, ek het daar nie beken nie, want sy is verwachtend, kan nie dink waar deur moet sy gaan. So moes sy ook deur goed gaan om te sê, maar ek is bekend. Wie gaan my glo as ek sê, dis nie deur een mens gewees nie. En wanneer jy daai verloofskap vat, en die pad wat hulle gestap het, die vlug wat hulle gevlug het, hulle moes van die koning wegkom, hulle het elke keer net die woord van God gestand gedoen, toe kom daar wat in hulle lewe. Sy kon baar die verlosser vir my en jou, omdat hulle die woord van God gevolg het, in die drome wat Josef gekry het. Ek het vanoggend weer wakker geword met die droom. Ek het nog nie kans gehad om met Marlene te deel nie. Dit het my geskit. Toe ek het sê, toe sê ek, maar ek moet nie so wees nie, ek moet verlig wees. Man, het ek vir jou sê, Josef was nie verlig toe hy die woord kry, los nou hierdie trek daarna toe nie, want al wat hy aangedink het is een donkie, een knapsak, plakkies, een rok, son, en nou moet ek nou maar gaan, waar alles bekend is, moet ek nou maar wegtrek. Hy moes ruk bly en op pad terug toe sê, maar die koning is nou dood, maar as een ander wat ek nie like nie. Toe geslapen en in die droom sê hy, ek verstaan, jy is ongemakkelijk met die koning, trek dan na Nazareth toe. En toe hy Nazareth aankom, toe word die woord van Jesaja vervul, om te sê, hy sal gebore word as een Nazarener. Gaan lees hierdie stuk vanavond. Ek kan nie in 45 minute vir jou al drie hoofstukke, hoofstuk 1, 2 en 3 lees nie. Gaan lees het vanavond. Dit is fenomenaal. Jy hoef nie theologie te gaan leer nie. Jy hoef nie dit te gaan doen. Jy hoef nie die woord van God vanavond nader te trek om te gaan kyk, woorde soos verloof, voor jy getrouwd is. Jy hoef te gaan kyk na, trek hierna toe, trek daarna toe, so raar verlosser gebore kan word, vir my en vir jou. En dis nog steeds die opdracht, gaan en gemaak disippels van nasies, doop hulle in naam van die Vader, die Seun, die Heilige Gees, en leer hulle om hierdie goed te onderhou. Maar daarom moet ons ook gaan visvang. En al hoe jy kan visvang, is om bedrewe te raak in die woord van God. Ons het so bykie met Fran en sy vroukie gekeier, en daar is soveel idees vir volgende jaar, van worship, van sing, van die Here nader trek, van die gemeenskap, van die goed wat ons wil doen. Daar is baie aanvallen van buiten af, en dis oké. Okay. Somtijds gaan het wees vir ons om te trek vir die tydperk daarna toe en stil te wees en dan weer terug te trek en te doen wat die Here sê. Want op die ouwe en jy het ons allemaal een ding wat ons wil doen, ons wil die woord van God volg. En wanneer die ding in jou hart begin vastlaan, dan raak het baie, baie makkeliker. Ek meen, vir die eerste keer kon ek weggaan. Dit was nie vir my gemakkelijk nie. Ek moes vertrouw op, wie van julle was by geloftedag? Het klomp, goed sak jy hande. Vir wie van julle was het goed? Hou die hande daar. Ja, kyk bykie om jou.
Allemaal wat daar was, sê, dit was goed, dankie vriend. Want dit was niet dokter, apostel, hoogerwaarde met al sy titels. Dit is een ou wat gebrand het binnen sy hart, toe die Here vir my sê, ek moet dit vir Jaak gee. Was dit vir my ongemakkelijk? Want gewoonlik is het, is hy een pastoor, is hy nie een pastoor nie? Wat gaan die mense sê? Weet jy wat, ek het net gevolg op dit wat in my hart gebrand het, waar die Here daar geplaas het, en dat was vrug. Dit is al wat nodig is, en dit is hoe ons in die toekomst met die woord van God sal omgaan. Net om getrouw te wees aan dit wat gegee is. Terwijl ik hier die klavier en die gitaar hoor hier achter. Sê vers 20, maar terwijl hij dit in die gedachte gehad het, verskyn daar een engel van die Here in het droom aan hom en sê, Josef, hoor mooi, seun van David. Daar word die gene weer genoem. Wat beteken, hoekom kan hy nie net gestaan het, Here in het droom aan hom, Josef verskyn? Wie is nie bevrees om Maria, jou vrou, by jou te neem nie? Want wat in haar verwek is, is uit die Heilige Gees. Hoe kom hoe die stikkie daar aankom, seun van David? Hoe lyk David sy journey? Hy is een verwerpeling. In sy eie huis word hy nie erken nie. Het julle daaraan gedink? Hy moet die skape oppas. Hy kom by sy pa sê, kyk, ek het hierdie beer doodgemaak, ek het hierdie leeuw doodgemaak, en dink ek sy pa sê, van wat het dit opgetel? Want jy sien rooi gezicht, sproet gezicht, sienkie van hoe oud? Van 16 jaar oud. Maar daar kom een opdracht. Kijk hoe werk God. Stuur hierdie seun van jou naar die twee seuns toe, wat in die army is, wat rang het, wat saam met Saul is. Laat hy vir hulle so'n bietjie condiments vat. Laat hy so'n bietjie vir hulle broeikies vat in, een ou roompie, ach, een ou botterkie vat en so aan. Ou sienkie, jy wat in die veld is. En die geleentheid staan om op. Sonder voorbereiding, nee, met machtige voorbereiding van een leeuw doodmaak en een beer doodmaak, terwijl je skape oppas, terwijl je net dien, nie terwijl jy die shine het van een amen nie, en hy word oornag een ster, en in sy sterfase val hy so, dat hy moet in spelonke gaan wegkruip, die koning jaag hom, maar wie bevriend hom? Jonathan, die koningse seun bevriend hom. Kyk God sy journey, wat het met Josef gebeur? Hy het David journey gehad, om uiteindelijk die oorwinning te kan hee. En ons is nasate, ons kom uit die bloedlijn van David uit. Dis wat jy doen, wanneer jy net twee verse vat, en jy begin so dink by jouself, jy kan net gaan bid, en dan begin daai gene wat binnen in jou is, net opstaan. Want jy kan maar na jou eie kinders gaan kyk. Daar's gene van hulle wat jy gedink het, dis van die duivel af. Wat het jy nou net gesê? Louis? Dit is nie my kind daai nie. Daar is tye wat David gesê het. Here van die leerskare, daar is tye wat hy om teleurgestel het. Maar dit het nie die journey gestop nie. Dis kom daar een kind gebore is. Want gister en vandag en morgen bly hy dieselfde. Ek sê jou nie los en jou nie verlaat nie. Ga net deur hierdie journey. Ga net die 8 maande deur. Ons het nie tyd vandag in ons afsluiting. Ons het nie tyd vandag om al die vrouwens hier te vra, hoe het jy gevoel op maand 1? Hoe het jy gevoel op maand 2? Want die story gaan allemaal verskillend wees. Ek wou nie verwachtend wees nie, toe is ek. Maand 1. En ons gaan die story ook hier hoor. Tweede story was, ek het probeer dit doen, maar die Here het nie toegelaat nie. Hier gaan een nieuwe Bybel kom. Nee, die selle Bybel kom, want alles word genoem daaraan. Al wat ek en jy moet doen, is om weer die mare moment teen te werken. En ek sluit daarmee af. Die laaste 3-4 weke, herinner die Heilige Gees my daaraan. Elke keer het ek vir jou deurgekom, die rooi see, ek het die see oopgemaak. Dan dans jy met tamboerijne, en van jou dans, en van jou verlichting, en jou opgewondenheid, raak jy so dorg, jou lippe bars daar in die woestijn van jou leven, want jy het niks na jy nou net gered is. En jy skree vir water. En die volgende oomblik sê omdraai, wat jy vra sal jy kry, sien hier die glinstering in die woestijn, en ek sien die 5000 mense wat nou net verlos is, hoe stormel die water, klap som hierdie een weg, en hierdie een voor dit, hoe kom jy te starig, en die eerste duik wat jy maak, en die water vat, bitterheid, hoekom is dit so brak, Here? Jy vra, jy kry, en dan vra jy nog, hoekom is dit brak, en die antwoord was, my seun en my dochter, daar lê die stukkie hout, die kruishout van Jesus Christus, tel hem op, gooi hem in die water, dis kom ek gekom het, so dat alles weer soet kan word, erken my,
nie eenmaal een week nie. Nie net wanneer jy nood het nie, soos daar nie, want dan sit bitterheid. Maar erken my geboorte, erken my leidingsweg, erken my kruisiging, erken my opstanding, en het sal soet word en nie meer brak wees nie. Amen. Mag het so wees, dat elke nie gaan uitstap. Dit met een nieuwe saad van 2020 wat kom, 2020 visie. Ek wil hier nooi na Sondag, die laaste Sondag van 2019, hierdie Sondag wat kom. En dan binnen 4 dae het ons oujaardag, want ons wil met u deel wat die woord is vir ons. En dis nie net vir hierdie gemeente nie, dis korporatief, dwars deur, want die, ons moet so waak, want die profetiese woord begin uitkom oralste. En jy kan nie net jou oor leen aan ander mense se profetiese woord, maar ek kan vir jy sê, daar is 'n goue lyn aan die profetiese woord wat uitgekom het op die oomblik. Dit wat geprofeteer het oor Trump, is besig om te gebeur. Die aanvalle wat hy beleef is onmenslik. Ek en jy het al klaar gesê, maar die impeachment gaan hom uithaal, dis nie wat die woord gesê het. Tot dan toe moet ek en jy maar vertrou dat hy sal inbly. Gaan ons die woord volg of die koerante volg? En wanneer ek en jy betrokken raak met hierdie goeders, dan moet ons op 'n plek kom vanoggend om net te kan sê, Here, u alleen mag spreek wat waar is, maar ons moet die discernment kry om te kan hoor, hoe mooi is dit. Kom ons staan vir 'n oomblik saam.